Ons begin met 'n belangrike verkiesingskwessie en dit is hoe jong mense gaan stem. Volgens die OVK is daar 4,3 miljoen kiesers tussen die ouderdom van 20 en 29 jaar geregistreer. Maar daar is ernstige vrae oor of jong mense wel gaan stem. So vanaand verwelkom ek vier jeugleiers van uiteenlopende partye om hieroor te praat. By my is Tapelo Mahisha van die MK party, Ruben Koetser van Action SA, Liam Jacobs van die DA en Krizaan Du Plessis van die VF+. Die EFF en ANC het uitnodigings om saam te gesels vanaand van die hand gewys. So I want to give each of you a minute to tell us what you think the single most important issue is for young voters going into the election. Tapelo, I want to start with you. Thank you for inviting me to your studio. I'm Tapelo Mahisha from the MK Youth League. My simple is to all young people in South Africa to go in their numbers and vote MK Party, because as MK Party, we represent transformative justice. As MK Party, we are assuring to young people that a free education will be part of our policy, and it will be part of the parcel if they vote for MK. We are not rhetoric, we are not like any other political parties, but we are for action. Thank you. Ruben, en vir jou, wat dink jy is die belangrikste kwessie vir kiesers, jong kiesers val? Jy self is 21 jaar oud. Ja, ek dink daar is verskriklik baie kwessies op die tafel in hierdie verkiesing. Ek dink as ons kyk na die jeugdige werkloosheidsyfer wat 60% staan tans in die huidige stand van sake, as ons kyk na Eskom en na Beerdkrag, as ons kyk na tersiêre onderrig en die probleme wat daar met NSFAS is, is daar baie kwessies op die tafel vir hierdie verkiesing. Ek dink die jeug stel gewoonlik nie altyd belang in politiek en om te gaan stem nie, en ek dink in hierdie verkiesing is daar juist 'n groot verantwoordelikheid op jeugdige leiers om betrokke te raak en te gaan stem, want jy mag dalk nie van politiek hou of van politiek belang stel nie, maar politiek stel belang in jou, en ek dink hierdie is regtig die kans in 2024 vir nie net die jeug nie, maar vir die hele Suid-Afrika om eienaarskap te neem van die toekoms van ons land en regtig te besluit wat die waardes is wat ons wil hê oor Suid-Afrika moet regeer in die volgende paar jaar. En ek dink daar's verskriklik baie kwessies. Ek dink elke persoon in sy eie hoedanigheid weet wat hom die meeste raak en wat in sy gemeenskap hom die meeste raak. Die belangrikste is net dat ons almal saam staan en eienaarskap neem van die toekoms van ons land en uitgaan en gaan stem om 'n beter Suid-Afrika op die einde van die dag ten tot stand te bring. Lemon Fia? Is baie maklik om te sê dat daar een probleem is of hierdie probleem is of daai probleem is, maar die waarheid is eintlik dat alle probleme wat ons het 'n probleem is. Dis een reusagtige probleem. Dis nie net beerkrag nie, dis nie net werkloosheid nie, dis nie net misdaad nie, dis die toekoms van ons land. En ek dink dat een ding wat die fakte gaan wees om jong mense in ons nommers uit te kry, sal die feit wees dat ons toekoms op die spel is. Dis die toekoms van ons land waarvoor ons nou gaan stem. En dis die grootste kwessie vir 'n jong mens. Sal daar nog 'n Suid-Afrika wees waarin ons kan werk, waarin ons kan families maak. Allei goed. Dit is die belangrikste vir 'n jong mens. Krizaan en jy? Ja, ek dink baie was nou reeds gesê. Ek dink een ding wat definitief uitstaan onder die jeug, spesifiek die jeugwerkloosheid. Ek dink met dit is daar ook 'n groot probleem in die ekonomie wat die jeug direk in die gesig staar, en soos wat hy nou net genoem het, die toekoms van ons land op die einde van die dag in die gesig staar. En dan dink ek ook basiese onderrig. Dis dalk nie nou so groot probleem nie, dit is, maar oor 15 jaar gaan ons jong mense werklik met 'n groot probleem sit. So dit is vir my omtrent die 2-3 grootste goeters wat uitstaan en wat die jeug in die gesig staar. Daar is natuurlik ook bykomende faktore soos byvoorbeeld die dwelmmisbruik wat onder jong mense nogals groot is, en ook kom, soos ek sê, as jy nie werk het nie, daar kom baie probleme uit dit uit, en dit is hoekom ons hier vanaand is. Dit is lekker om so baie jong mense ook te sien. You are all very young, the eldest among us. Dis nou jy, Krizaan, jy is 28, haar nie my eie ouder om weg nie. But if we look at the age of your party leaders, do you think that's a concern? I mean, we have President Jacob Zuma of MK Party, 82 years old, Herman Mashaba, 64 years old, Pieter Groenewald, 68, John Steenhuisen is the youngest at 48. Tapelo, do you think young voters are concerned about the age of our political leaders? I can say that they are not concerned. They know their leaders, and they know who is Jacob Zuma. So the ages, you can't use ageism in such instances, because Jacob Zuma, our president, President Jacob Zuma, we have seen what he has done. Remember, Jacob Zuma was the one who announced free quality education in South Africa. And when Ramaphosa came in, he reversed free quality education.
So people, you can see young people, they've lost hope in the political setting of this country. But when we come as the Youth League of Mkhondwesizwe, they will always come to me, give me your T-shirt. I've given many people my T-shirts. So young people, they know the truth and they know who is their leaders in this country. And that leader is President Jacob Zuma. Liam, jylle leier, John Steenhuisen, soos ek nou gesê, die jongste. Is dit iets wat jy dink vir jong DA-kiesers belangrik gaan wees? Ek dink wat meer belangrik gaan wees, is wie die DA-parlement toestuur. Soos wat ek hier sit, is ek 23 jaar oud. 23. En ek is op pad parlement toe, as ons nou natuurlik genoeg stemme gaan kry, en ek dink dat dit wel die realiteit gaan wees na die verkiesing. En as dit gebeur, sal ek nie die jongste in ons landse geskiedenis wees, in die National Assembly nie, ek sal eintlik een van die eerstes wees op die hele kontinent wat na die jaar 1999 gebore is. So ek dink dat daar een ding is wat baie inspirerend is vir jong mense en is ook met Ruben die werklikheid dat partye nou jong mense vorentoe stuur. En partye nou jong mense sê loop verteenwoordig die wense van Suid-Afrika. En dis wat die DA doen. En ek sit ook op die federale raad en die federale uitvoerende van die DA. At the age of 23 sit ek hierso en ek is betrokke by baie verskillende besluite wat nou geneem moet word rakende koalisies, rakende beleid en allerlei goed. Maar die werklikheid is dat die DA eintlik belangstel in die ontwikkeling van jong mense en jong leiers. Krizaan en vir julle, dink jy ons maak dalk soms te groot ding daarvan dat van ons leiers bietjie lank in die tand is? Ek moet sê, vir my persoonlik dink ek ons maak bietjie te veel. Ek verstaan die verteenwoordiging en ek dink daar moet 'n jeugstem wees. Ek dink dis waar mense byvoorbeeld met die parlementslede en so, ek dink daar moet tog daai jong stem wees. En die beleide wat gemaak word, mens moet die inset hê van die jong mens, maar ek byvoorbeeld het geensins 'n probleem met ons partyleiers ouderdom nie. Ek dink ons 'n sekere vlak van kennis, 'n sekere vlak van ervaring ensovoorts wat 'n groot rol speel en natuurlik ook met die groot maak as ek dit so kan stel van jong mense. Ek leer omtrent die meeste by Dr. Pieter Groenewald. So nee, vir my persoonlik en ek dink ook onder die jeug. Ek dink hulle soek regtig net leiers wat integriteit het, wat lojaal is teenoor sy kiesers. Ensovoort. So nee, nie so groot probleem vir my en wat ek dink onder die jong mense ervaar word. Ruben en vir jou. Ek dink balans is baie belangrik. Ek dink mense het jeugdiges nodig, want op die einde van die dag wil ons die toekoms van ons land bou. As mens kyk na die huidige samestelling van die parlement, is al minder as 10% van jeugdiges wat verteenwoordig is. En reeds op ons nasionale lys wat parlement toe gaan by Action SA, is daar 10 uit die top 30 wat jeugdiges is onder die ouderdom van jeugdiges. Waarvan ek en iemand anders dan die jongstes is wat 21 is. En ek dink dis of net om te sê in Action SA is ons nie 'n party wat net praat oor die jeug nie. Daar is daadwerklik jeugdiges wat vorentoe kom, want ons het nuwe idees nodig. Ons moet kreatief wees, ons moet innoverende oplossings kry vir die probleme in ons land. Maar terselfdertyd moet ons as jeugdiges ook verantwoordelikheid neem en ook verstaan dat daar 'n balans is, dat mens ook moet leer by dies wat al langer daar was, wat al meer ervaring het as jy en wat verstaan hoe die stelsel werk. So ek dink, ja, ons het jeugdiges nodig, wat nuwe idees moet bring, wat moet help aan die bou van die toekoms van ons land, maar terselfdertyd moet ons as jeugdiges ook gewillig wees om te leer en daardie ondervinding op te bou, sodat ons in die volgende 10 en 15 jaar die Suid-Afrika kan bou wat ons kinders en ons kinders se kinders gaan erf op die einde van die dag. Tapelo, youth unemployment is a massive crisis in this country. You've spoken about how you've given away your T-shirt, but when you speak to young people that share these sentiments, that they are concerned about the future in this country with high joblessness as we have, what do you say to them? The problem in this country with youth unemployment in this country is the ANC government. So it needs leadership. SMK, in our manifesto, we say that there's going to be skill transfer, which we're going to implement. As the Youth League, currently we're busy in Northwest, where we're implementing a skill transfer, where we're going to open a finisher shop, where we're going to teach young people skills. So we are also implementing that. We teach also young people beauty skills. So what we are saying is that we are not just saying vote for MK, but there is proposal to deal with this issue of unemployment in this country. Remember, during Jacob Zuma, there was not this highest unemployment we are having today, and it is a fact. During Jacob Zuma,
Jacob Zuma created more jobs for South Africans, and it is a fact which we must face in South Africa. And so when we are mobilizing young people, we are not saying now take the t-shirt only. We are saying no, as MK, we have a solution of this unemployment which we are currently having, and it is a crisis, and that crisis is the ANC government, because young people in South Africa won't be employed if they continue to vote the ANC problem. The problem of unemployment in this country is not young people. The problem in this country is the ANC government. And President Zuma said it clearly that if you vote for MK, there won't be any young person who is unemployed. First thing, what were we going to do? We're going to say that young people in South Africa who have finished matric, we will mobilize them to join the military. When they've joined military, it's where they learn discipline. In the military, there's many, many things you can learn in military. You can learn to be a doctor. You can learn to be... There are many faculties within the military wing. Those who are in military, they will tell you. That's what we are going to solve this issue. Because we are tired of seeing young people sitting on the streets. And the most people who are sitting on the streets, it has color on its own. It's black people in this country. Ruben, julle by Action SA, julle partyleier is 'n sakeman gewees. Hy voel baie sterk oor werkskepping. Hoe gaan ons hierdie krisis oplos? Okay, ek dink daar's 'n paar oplossings waarna mens eers moet kyk. Ek dink in terme van die ekonomie eerstens. Ons is 'n party wat 'n markgedrewe beleid volg. Ons sê daar moet meer vir die privaat sektor geleentheid gegee word om hulle self uit te druk, minder inmenging van die regering, en dan moet 'n kleiner invloed wees van unies op die ouene vandag. En ek dink eerstens deur die privaat sektor toe te laat om te doen wat die privaat sektor doen en werksgeleenthede skep, ek dink dit is die eerste oplossing. Die tweede oplossing is dan waarna ons ook moet kyk is onderrig. Ons kan nie van jeugdiges verwag om werk te kry as ons nie vir hulle behoorlike onderrig gee nie. Dit moet op basiese vlak gebeur, primêre, sekondêre vlak, hoërskool en laerskool, en dan ook op tersiêre vlak, waar ons nie net na die kurrikulum moet gaan kyk nie, maar ons moet seker maak dat daar geleenthede is van kinders, gelykheid van geleenthede en nie gelykheid van uitkomste nie, dat daar die geleenthede is vir kinders op die einde van die dag om onderrig te ontvang, maar ook die behoeftes wat daarmee saamgaan. Mens moet 'n holistiese benadering volg. Jy kan nie net sê dat mens die onderrigstelsel moet verbeter, maar nie ook sanitasie verbeter en die kwaliteit van onderwysers verbeter nie. Daarom wil ons spesifiek met onderrig skoolinspekteurs terugbring om seker te maak dat die kwaliteit van onderwysers beter is op die einde van die dag. Ons wil onderwys 'n spesialiteitsberoep maak deur onderwyskolleges terug te bring sodat onderwysers opgeleid kan word, en dit gaan dan weer meer spasie skep op universiteitsvlak vir ander beroepe wat mense kan navolg. So ek dink dit is 'n probleem wat mens holisties moet aanpak, deur onderwys en dan ook deur ekonomiese beleide wat ons voorstaan, soos ek sê, om die privaat sektor toe te laat om te doen wat die privaat sektor te doen, en dan te fokus op entrepreneurs en ontwikkeling van klein saakondernemings vir al onderjeugdiges. Liam, ek wil vir jouselfe vraag. Eerstens wil ek baie graag sê dat ja, dis reg, in 2009 toe Zuma oorgevat het, was die realiteit dat daar minder werkloosheid was in ons land. Maar wat van 2017, waar dit wel erger geword het? Dis die realiteit. 2017 was jeugwerkloosheid baie hoër as wat dit in 2009 is. Maar as die DA sê ons die volgende, dis nie 'n probleem van leierskap nie. Dit kan een van die faktore wees, maar dis nie 'n probleem net van leierskap nie. Dis slegte beleid. Ons het nie affirmative action nie, ons het nie regstellende aksie nie, ons het rasstellende aksie. Daar's beleid wat nog steeds van ras gebruik maak om ontslae te raak van armoede en werkloosheid. Ons sê, bring nuwe beleid in wat dit makliker maak om besigheid te doen, en wat eintlik 'n omgewing skep om werkloosheid te verminder. En daardie beleid gaan gegrond wees op die Sustainable Development Goals. Ons glo dat as ons dit doen, kan ons ontslae raak van werkloosheid. En as ons van werkloosheid praat, praat ons van die Weskaap, waar die meerderheid van die werk in die land geskep word. Chrisanna, gaan vir jou die laaste woord dan gee. Wat is julle boodskap as 'n party vir jong mense wat miskien uitsigloos voel in Suid-Afrika? Wel, ek moet vir jou sê, ek dink een ding wat die jong mense van Suid-Afrika moet besef is, op die einde van die dag kort ons 'n nuwe regering, ons kort 'n nuwe bedeling. Die ANC het die afgelope 30 jaar kans gehad
om die land te regeer, om goed soos werkskepping te bewerkstellig, om die ekonomie te stimuleer. En die realiteit is hulle kon nie. Hulle het bewys oor en oor dat dit nie gaan plaasvind nie. So, eerstens wil ek alle jong mense uitroep en vra om asseblief te gaan stem op die 29ste Mei. Ons het baie politieke partye, die VF Plus het 'n bouplan om werklik die oplossing of die probleme van Suid-Afrika aan te spreek en regtig Suid-Afrika te herstel en bou. En soos met jeugwerkloosheid, wat vir my uiters belangrik is, is die feit dat ons moet kyk, swart ekonomiese bemagtiging, regstellende aksie. Dit is beleide wat werklik op die einde van die dag net Suid-Afrika hinder. Dit is nie 'n geval dat jong mense empowered word soos wat hulle daar sê nie. En ons moet begin kyk na goed soos is daar ordentlike onderrig waarna hy reeds verwys het. Basiese onderrig, gaan ons werknemers van kleins af al, dit klink vreemd, maar van kleins af al oplei. En dan iets wat bitter belangrik is, wat die ekonomie gaan stimuleer, maar ook wat gaan verseker dat ons 'n toekoms in hierdie land het as jong mense. Dit is ordentlike kragvoorsiening wat moet plaasvind. Ons gaan platval as hierdie land nie krag het nie. So ek dink die VF Plus het 'n daadwerklike plan daarso, soos ek genoem het, om regtig die oplossings vir die probleme daar te stel en vir almal in Suid-Afrika. En dit is hoekom ons hierso is. Asseblief alle jong mense moet gaan en op 29 Mei stem sodat ons 'n verandering kan kry. Van daai noot, Chrisanne, Liam, Ruben, Tapelo, baie dankie. Thank you very much.